Daar's drie maniere hoe ons ons gedagtes kan beskryf, hoe ons dit kan verduidelik wat in ons gedagtes aangaan. Partykeer is gedagtes soos blare, blare in die wind. Blare bly nie op een plek nie. Blare waai oral, hier en daar. En dit is hoe ons gedagtes ook partykeer maak. Dit kom en dit gaan. Dan kry ons van die gedagtes wat soos bye en voëls is wat gedurig trek, wat gedurig na ander plekke toe reis. Hulle bly net so vir so 'n oomblik waar hulle is en dan gaan hulle weer voort. En dis dieselfde met gedagtes, iets wat by jou gedagtes opkom en dit is daar vir 'n rukkie en sodra jy daarmee gewerk het, dan is dit weer uit jou gedagtes. Maar die soort gedagtes wat ons kry is soos voëls wat op spesifieke plekke neste maak. Spinnekoppe wat hulle spinnerakke op 'n plek maak. Daar maak hulle dit, hulle skuif nie. Nou dit is baie so met gedagtes wat herinneringe is. Dinge wat gebeur het, dinge wat jou seer gemaak het, wat jy nie sommer uit jou gedagtes uit kan kry nie.